Maar ons gaan vanmorgen begin met de reeks met die naam van Missio. Wie weet wat betekent Missio? Iets met een missie, ja. Het is een baie goeie afleiding, man, want dit is wat het basis is. Nou, dit is, ek wil amper my verstout, ek denk ek, toe ek nou recht gelees het, is een Latijnse woord, vir wat beteken sending. Ons gaan een bykie praat oor sending. En vanmorgen praat ons oor sending met jou naaste. Nou, dit is een baie snaakse onderwerp om te begin by nagmaal, maar jy gaan nou verstaan hoekom hierdie twee by mekaar gaan uitkom. Nou, as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai, en ons gaan lees Lukas 10, vers 25 tot 37. En daar het een sekere wetsgeleerde opgestaan wat hom versoek het deur te sê, Meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beërwe? En hy antwoord hom, wat is in die wet geskrywe? Hoe lees jy? En hy antwoord en sê, jy moet die Heere jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele krag en uit jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Toe sê hy vir hom, jy het reg geantwoord, doen dit en jy sal lewe. Maar hy wou homself verfertig en sê vir Jesus, en wie is my naaste? En Jesus antwoord en sê, een sekere man het afgegaan van Jerusalem na Jericho en onder rowers verval en nadat hulle hom uitgetrek en geslaan het, gaan hulle weg en laat hom half dood lê. En bygeval het een priester met daar die pad afgekom en toe hy hom sien, gaan hy ander kant verby. En net so ook een leviet by die plek gekom en hom gesien en ander kant verby gegaan. Maar een sekere Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom en toe hy hom sien, het hy innig jammer gevoel en na hom gegaan en sy wonde verbind en olie en wijn daarop gegooi. Hy het hom toe op sy eie pak die gehelp en hom na een herberg geneem en vir hom gesorg. En toe hy die volgende morgen weggaan, haal hy twee pennings uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê vir hom, sorg vir hom, en enige onkoste wat jy nog meer mag hê, sal ek jou betaal as ek terugkom. Wie dan van hierdie drie, dink jy, was die naaste van hom, wat onder die rowers verval het? En hy antwoord, hy wat barmhartigheid aan hom bewys het, toe sê Jesus vir hom, gaan en doen jy het net so, tot so ver. Nou, as jy die story mooi gelees het, kom hier so, een ou na Jesus toe, een slim ou, ne? Die Bybel sê, hy was een wetgeleerde. Hy het die Bybel geken, hy het dit verstaan, en hy het geweet waaroor die geskrifte gaan. En hy kom na Jesus toe, en hy sê, Jesus, kan ek vir jou een vraagje vraag? Wat sê jy is die regte ding om te doen? Ek dink ons allemaal sit, ons kom sondag, elke sondag kerk toe, en ons lees die Bybel, en ons bid, en ons fellowship met mense, en ons doen soos wat gedoen moet word. Want ons wil graag die regte ding doen, om die ewigheid te kan hê. Is dit nie so nie? En so kom hierdie ou, maar hy het hier net een genuine vraag gevraag, nie. Hy het hierdie vraag gevraag om vir Jesus op een baie mooi Afrikaanse woord te sê, op die spot te sit en om uit te oorlê, dat hy nie hierdie geleerde mens is nie. Maar Jesus is, vang toe hierdie story en hy maak het toe anders, hy sê, moet nie vir my vraag, wat is die regte ding? Sê jy vir my, wat is die regte ding? En hierdie ou, kon,
die 600 na 2000 wette kon hy opgenoem het, wat is die rechte ding om te doen? Maar hy vat het in een kern en hy sê, om die rechte ding te doen, is om God lief te hê met alles wat hy het, en die naaste lief te hê, en so julle ken die story. Jesus sê vir hom, jy het mooi geantwoord, jy het reg geantwoord, want jy ken ons die wet, jy weet ons waar oor dit gaan. En hier kom die ou en hy sê, maar, oei man, sê jy dan nou vir my, wie is jou naaste? Net om homself te regverdig. En eindelijk het hy homself goed lelik in die voet geskiet hiermee. En Jesus draai het om en hy sê vir my, vertel, kom ek vertel vir jou, en hy sê, jy vir my, wie is jou naaste? En Jesus begin een story te vertel. Nou, in die tyd toe Jesus daar was, was daar nie een goeie verhouding tussen die Jode en die Samaritane nie. Nou, die Samaritane is mense wat Lode genoem word. Ok, nou, dit was Jode wat in die ballingskap daar in die Samaritaanse omgeving was, Samaria, en nie teruggekom het na Jerusalem toe nie. Maar hulle het daar geblei en het ook onder die volk getrou en hulle het toe Samaritane geword. Nou, dit is die ouwens, dit is nou soos ek en jy, wat in Kaapstad blei, maar in Weskaap blei, maar selfs in die Weskaap is daar verskillende soorte bevolkingsgroepe in die Kaap. Kom ons praat nie eens van die kleerling Kuipie en soan met die. Nou elke ou, jy weet, ons praat van die Namanakwalandese taal gebruik, nee. Hulle het 'n ander soort van dialek en hulle is nie ver van die af nie. Nou dis dieselfde soos nou met die Samaritane en die Jode. Hierdie mense het so verskil dat hulle dialek het ook verskil. Hulle godsdienst het verskil. Hulle het hulle eie tempel gebou. En hulle manier van leef was heeltemal anderste as wat het. Nou, ons sal nie soos in Manakwalanders kan wees nie. Hulle is nou ander soort mense. Nee. En dis so. Maar dis so erg het. Maar dit was so erg. Van die jode mag glad nie met die Samaritane gemeng het nie. Nou die Mishnah, dit is nou een kommentaar boek, wat oor die eerste 5 boeke van die Bybel geskryf is, vir die jode, die Mishnah. Nee, jy kan nooit uit die woord by my soek, as jy wil opsoek, David, ek weet jy sal. En hy sê daarso, dat het Samaritaan, as jy saam met Samaritaan brood eet, is het net so goed om varkvleis te eet. Nou, een Jood mag nie varkvleis eet nie. Dis iets verskrikkelijk. Nou, dis hoe erg het is. Ek wil het net vir julle verduidelik. En net om vir julle hierdie story te verduidelik, hoe ernstig het is, julle onthou die story toe Jesus by die put gesit het in Johannes 4, toe kom daar een Samaritaanse vrou na hom toe. En die Samaritaanse vrou, en hy praat met die Samaritaanse vrou, sy skrik half en sê, wow, hallo, jy is bezig om 2 dinge te doen. Jy praat met my, wat een Samaritaan is, want die Jode het nie met een Samaritaan gepraat nie. En toe jy praat met een vrou, een man mag nie sommer met een vreemde vrou gepraat het as Jood nie. En nie praat jy met my, hallo, is jy 'n bietjie gezond? Maar toe hulle in die gesprek is, baie interessant, hoor wat vraag sy vir ons, vertel vir my, wat is die regte godsdienst? Want dit is die issues wat die mense het. En Jesus sê vir haar, het maak die saak waar jy aanbid nie, maar solank jy in gees en in waarheid aanbid, is die belangrikste. Nee, maak die saak wat sy tempel hee, want jy het jy eie tempel gebou, en na sy tempel in Jerusalem en so aan,
Ok, so jy het nou die story. Maar nou moet jy mooi dink, hoe het die story? Jesus kom, nou het jy die achtergrond, nou kom Jesus, en hy begin hier die story te vertel. Nou kom ons begin nou gou die story, wees bietjie saam met my. Hy sê, nou dit het die story om te vertel, en laat my nou dink, aan die story van die grapjes van Jan van der Merwe en die Engelsman en die Skottengoed. Jy weet, daar is altijd een kinkel in die kabel met die naam. Nou begin, hy sê, daar was een Jood, en hierdie Jood het van Jerusalem naar Jericho toe gegaan. Is jylle wakker? Ek wil net kyk of jylle wakker is wat sy kant toe. En terwyl hy op pad is, nou, wees saam met my, dink jouself in asof jy daar saam met Jesus by die story staan. Want onthou, hier is hier konflik. Dit is nou, jy meng nie. En Jesus sê, en hier is hier die Jood, en hulle val om en hulle makkel om en hulle los om daar vir half dood daar so. Jy weet, ek dink, as jy so gekyk het, dat sy net so miskien so oogie of so beweeg het, as hy geweet het, hy is nog levendig, hy is daar. Hier lê hy. En hier kom hier die godsdienstmense van jou. Nou, hy sê eerstens, hier kom die leviet daar voorbij, en die priester, en is die mense wat moet sorg vir die armes, moet sorg vir die gewondes. Nou, hulle doen niks verkeerd nie, hulle doen niks aan hierdie ou nie, maar hulle doen ook niks goed nie. Hulle maak net nie of hulle hom sien nie. Ek dink hulle het om so geloer en toe hulle is, jy weet, ja, het jy al in die winkel geloop, as sien jy iemand wat jy nie graag wil groet en loer om net so maak. Kom man, wees eerlik. Nee? Nou, dis soos hy daar gemaakt het. Ok. So hier lê hy. En Jesus kom, en die ons dink, hier kom nou een ding. Nou gaan hy vertel. En hy sê, maar daar kom een Samaritaan. Dink net aan anti-klimax. Hulle het gedonk, het gaan hierdie ou op die kameel wees, want as die ou op die kameel was, een ryk ou gewees met ringe, en jy weet, hy sal hierdie, nee, een Samaritaan kom, iemand met wie die jode niks wil te doen wil het nie, iemand wat geen connectie het nie, en hy kom help hiermee. Wacht, Jesus, wacht. Hier kom die Jan van der Merwe story nou in. Ons sal dink, die Samaritaan kom en per ongeluk oom rij of oom stap of net so half business kop. Nee. Hy kom help hiermee, man. Iets is bezig om hier te gebeur. Hier story het baie meer waarde as wat ons net elke keer, want dit is een van die bekendste stories wat oor en oor vertel word. En Jesus sê vir hom, hier my Samaritaan, wat hierdie man gehelp het, wie is jou, wie sal jy sê, het barmhartigheid bewys? Hy ook kon nie eens die naam Samaritaan gebruik, en hy sê net die een wat barmhartigheid bewys het. Maar hy is een baie, baie belangrike story hierby betrokke. En dit is die beginsel van die story, dat wie is jou naaste? Jou naaste is die mense teenoor wie jy liefde betoon, met wie jy eintlik ook niks te doen wil hê nie. So waar beoefen ek het? Met enige iemand met wie ek in aanraking kan kom. Al is hulle agtergrond nie dieselfde as myne nie, al verstaan ek nie hulle dialek nie, al doen hulle nie wat ek doen nie. Dit beteken nie, dat ek een Samaritaan moet word, en hulle godsdienst moet aanneem, en dat ek hulle dialek moet aanneem nie, maar dit beteken, dat ek in hulle leven kan inkom,
Op wat ook al manier, is het daar by die huis, is het daar by die werk, is het daar in die straat, dat wanneer ik met mensen in aanraking kan kom, ek naaste liefde sal betoon. Jesus gaat so ver om te sê, dat my naaste is my vriende, en omdat ek hulle my naaste my vriende noem, het ek myself aan die kruis gegee, so dat elke een nie verlore mag gaan nie, maar gered kan word. As ek naaste liefde betoon, beoefen, gaan dit my red? Nee. Wat is Jesus' bloed wat my red? Maar wat maak het aan my? Hoor wat Jesus al sê, as jy dit doen, sal jy lewe. En baie keer, hoekom sal ek lewe as ek so iets doen? Want baie keer moet ons in mense se lewens ingaan, en die vrug wat ek dra, gaan uitdeel, want hoe meer vrug ek, julle wat nou bome het en vrugte en al die, hoe meer vrug jy afval van 'n boom, hoe meer vrug groei terug, is dit nie so nie? So hoe meer ek my vrugte gaan gee aan ander mense, met ander woorde, met die ouse godsdienst, met die ouse dialek, wat ook al, maar dat die vrug van die gees, die vrug van God in my leven, dat daar die persoon dit kan eet, dat daar openheid by my sal wees, so dat hy by my kan eet, so dat hy ook kan leef. Ek en jy is elke dag op 'n missie sending. Die vraag wat ek vanmorgen wil vraag is, die kruisdood, wat Jesus vir my en vir jou gesterf het, hoe belangrijk is dit? Hoe deur het Jesus vir my en vir jou betaal? Want wat een vrug dra ons in ons levens elke dag waarby mense eet? Is daar enige vrug waarby mense kan eet? Of is dit hoekom ons wegblijf van mense en onszelf toemaak van mense gesloot is, omdat ons die vrugte dra waarby mense kan eet nie? En dit is sê Jesus, as jy dit doen, kan jy leef. En daarom kom ek tot die slotsom, en ek kom tot die besef, dat ons as kerk, in die algemeen, voel baie keer dooie bestaan, omdat ons nie leef nie, want ons leef nie, ons dra nie die vrug van die gees in ons levens, en die vrug van Jesus in ons levens nie, want ons het niks om te gee nie, en daarom sterf ons, en daarom stagneer ons, en daarom gaan ons achteruit, want ons gee nooit uit nie. En het jou, ach, ek gaan een symboliese effek, het jy gesien wat het die man gebruik, om die jood, die Samaritaan, die jood te behandel, symboliek. Vers 34, en hy het nou omgegaan, en sy wonde verbind, en olie en wijn daarop gesit. Symboliek van die Heilige Gees. Is ons nie veronderstel om so oop te wees, dat mense die Heilige Gees in ons levens uitval. Ons wat sê ons is Pinkster, wat sê ons ken die Heilige Gees, is ons nie veronderstel om olie en wijn te ruil met ander mense, wat een honger dors na God het nie. Is ons nie veronderstel om die plek te wees, waar mense se wonde, wat seer gekry het in die wereld, die al die wereldse stampe en stote, dat ons nie die plek die veilige hawe sal wees, waarin God in ons levens woon, waarby hy olie en wijn kan kry vir sy wonde nie. Maar weet julle wat is ons meer geneig om te doen? Ons is meer geneig om ander mense te verwond. Met ons houding, met ons taal. Ons sê ons praat die taal van God, maar praat ons werkelijk waar die taal van God, of praat ons die taal van die wereld? Sê ons ons leef werkelijk waar die lewe van Christus, of leef ons die lewe van die wereld?
Sê ons as ons regtig werkelijk waar ernstig met God. Maar ons kyk waar ons mekaar kan te nakom en mekaar kan neerdruk, sodat ek kan regverdig kan wees soos hierdie wetgeleerde. En Jesus sê, wees jou naaste, as jy weet wie jou naaste is, en jy begin te gee van die liefde en die salving van die Heilige Gees, dis wat salving beteken. Salving beteken nie dat jy alle ander snaakse goed doen nie, maar salving beteken dat dit wat jy het, oorgedra kan word aan iemand anderste, wat het nie het nie, sodat hy ook in die teenwoordigheid en die liefde van Jesus Christus kan inkom. Dit is waarom hy aan die kruis gesterf het, nie vir ons selfsugtige begeertes nie, maar dat ons allemaal gered kan word. En dit beteken, jou man, jou vrou, jou kinders, en dan die mens al buiten. Daai een wat jy verag, daai een wat jy net wil omry. En miskien moet ons kom, en werkelijk waar, begin leef volgens dit wat God wil hê ons moet leef. En Jesus het 'n belofte daarvoor. Hy sê, as jy dit doen, om vir die mense in die tong te gaan kuie, vir die mense wat nie het die te gee, om vir hulle liefde te gee, om vir hulle aandag te gee, is het asof jy dit vir my doen. Al is hy jou vyand, al wil jy niks met om te doen heen nie, so dat die belofte daar is, dat jy en ek kan lewe. Ek wil afsluit met die woorde. Ek weet nie, miskien het van julle dit gekry op Facebook. Moeder Teresa het die volgende gesê: people are often unreasonable and self-centered. Forgive them anyway. If you are kind, people may accuse you of ulterior motives. Be kind anyway. If you are honest, people may cheat you. Be honest anyway. If you find happiness, people may be jealous. Be happy anyway. The good you do today may be forgotten tomorrow. Do good anyway. Give the world the best you have, and it may never be enough. Give your best anyway. For you see, in the end, it is between you and God. It was never between you and them anyway. En ek wil hier gedagte by julle laat. Laat ons werkelijk waar die vrug wat ons daar uitleef. Dat wat Jesus vir ons gedoen het, werkelijk waar 'n betekenis in ons levens en ander mense se levens sal hê. Heere, baie dankie dat ons vanoggend net weer kan hoor wie is my naaste. Maar Heere, dat ons kan ook moet hoor dat ons op die plek moet wees waar die vrug wat ons dra die regte vrug is om uit te deel. En Heere, as ons nie vrug het nie, praat met ons, help ons, sodat ons die vrug sal dra, wat by die bekering pas. En Heere, vul ons met die Heilige Gees, sodat die liefde van Christus in my, ander mense rondom my sal bedien, en betrek, dat ek gedurig bewus sal wees
van my missie. Dat ek werkelijk waar hierdie sending op aarde sal wees, want hier is soveel mense hier rondom ons, soveel verskillende kulture, soveel verskillende soorte van mense, maar dat ons aan hulle kyk met die liefde van Jesus Christus. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.